Goeiemôre Grootens. En terug is ons by ons aanlyn klasse. Nou niemand van ons het dit voorsien nie. So ons gaan maar die beste maak van hierdie situasie. En met dit in gedagte gaan julle opdragte aangaan. Nou die laaste opdrag wat jy ingehandig het en vir my gestuur het, behoort opdrag 3 te gewees het. Meeste van julle sou opdrag 4 ingehandig het vandag of môre as jy gekom het om vir jou eerste dag van skool. Maar toe het die departement nou weer hulle mind gechange, soos gewoonlik. En ons het nou maar weer daarby aangepas. Goed. So, voordat ons begin met ons les, wil ek net julle hê julle moet asseblief vir my julle datums aanpas. Nou, ongelukkig gaan die datums nou snaaks lyk, want ek het die opdragte al reeds opgestel en ingehandig vir afrol voordat ons geweet het wat gaan gebeur. So, maak asseblief net vir my die volgende nota, sodat jy weet wat die regte datums is. Ek sal hierdie ook op die groep sit, net vir ingeval jy nie hierdie video gesien het nie. So, dit sal daar beskikbaar wees as jy dit ook mis. Nou, dit beteken dat opdrag 4, wat jy ontvang het voor jylle breek, gaan jy hierdie week woensdag kom inhandig, die 8ste juli, en dan gaan jy opdrag 5 ontvang. Opdrag 5 gaan jy dan vir my inhandig die 15de juli, en dan gaan jy opdrag 6 ontvang. Opdrag 6 gaan jy vir my inhandig die 22ste juli en dan gaan jy opdrag 7 ontvang as jy nog nie terug is nie en dan gaan jy opdrag 7 vir my teruggee die 29ste juli. Nou sover ek weet is dit die laaste datum wat ons opdragte gaan uitstuur, maar weer eens dit mag dalk verander. So op hierdie stadium is dit hoe ons gaan werk, net so dat julle so lank julle self kan voorberei. Baie dankie aan die paar oudjies wat al reeds hulle opdragte sommer vooruit gedoen het. Dan weet jy dit is klaar en is gedoen en jy hoef nie verder daaroor te worry nie. Goed. So ouens, dit is dan jou aangepaste datums vir jou opdrag. So asseblief ignoreer die datums wat op jou opdrag verskyn. Hierdie is jou nuwe datums. OK. Nou ouens, laas was ons besig om die Junie 2017 vraestel 'n bietjie deur te werk om net jou woord kennis bietjie te hersien. En ons gaan vandag daar aangaan, vir so ver soos wat die tyd ons toelaat, en dan sal ons die volgende sessie sal ons teen die laaste deel daarvan doen. Ek gaan sê hier en daar, soos wat ek laas sê, te vraagie uitlos. Dit is die werk wat ons nog nie behandel het nie, en dit sal ons dan die les daarna behandel, en dan sal ons daarna weer die volgende paar vragies doen wat ons gemis het. Goed, so laas het ons opdrag 1.5 klaar gemaak, so ons gaan vandag begin by opdrag of vraag 1.6. Nou vraag 1.6 sê vir jou, formateer die paragraaf onder die opskrif Stall Administration om soos volg te lyk. Nou, as jy gaan kyk na jou vraagie of jou jou tabelletjie of jou dokument waarmee jy besig was, onthou laas ons 'n prentjie ingesit. So as jy nou verder afgaan tot die bladsy 2 hier aan die onderkant van bladsy 2, sal jy sien dit al reeds vir jou die tabelletjie ingesit vir Stall Administration en let vir jou blokkie gelos. Nou wat in daai blokkie dan nou moet kom, met ander woorde, is deur die prentjie. Nou, hulle het dit vir jou klein bietjie makliker gemaak. Hulle sê vir jou, let op die simbool aan die linkerkant is 'n webdings karakterkode 148. So met ander woorde, jy moet 'n simbool gaan insit. Dis nie 'n prentjie nie, dit was 'n simbool. Goed. So jy gaan gaan na jou dokumente. Jy gaan klik in jou blokkie.
En jy gaan sê insert symbols, more symbols. Dan gaan jy kyk of jy op webdings is. As jy nie is nie, klik op jou pijltjie, sodat hy vir jou meer opties gee, en dan gaan soek jy webdings. Een ander optie is ook, jy kan net begin intik webdings, en dan as jy hom oopmaak, hoor jy hom vir jou daar oop te maak. Ok, so dan selekteer jy webdings as jy font, en dan het hulle vir jou gesê, jou karakterkode was 148, nou daar is jou mannetjies, en dan klik jy op insert. Nou dan sal jy sien, as jy nou nie bo op hom werk nie, het jy jou karakters klaar ingesit, so jy gaan klik net op close, en dan sal jy alreeds in. Nou as dit gebeur baie keer, vir alles jy op een nuwer of een ouer weergawe van Word werk as wat ek het, dat jou webdings karakterkode 148 nie dieselfde is as wat myne is nie. Nou aan, solank jy ingesit het webdings 148, sal hy hom automatisch opdateer, wanneer ek hom oopmaak om te merk. So jy het nie nodig om daar oor te bekommer nie. Hy sal hom automatisch vir my reg maak. So jy sit net in webdings karakterkode 148. Maar nou is daar nog een verskil. As jy gaan kyk na jou vraestel, sal jy sien dat jou prentjie hier het nie een rompie om nie. Terwyl jou prentjie hier het een rompie om. So dit beteken ons moet die tekstbox wat hulle gebruik het, sy rompie gaan verwyder. So ek gaan klik op my rompie van my tekstbox, dan gaan ek na shape format toe, ek gaan sê shape outline, en ek gaan net klik op Now Outline. Dan gaan dit nog steeds daar wees, maar hy het nie meer een rompie nie. So as jy langsom klik, dan wys hy nie die rompie wat hy gehad het nie. Goed, daarom het te moeilik nie, na. Net weet waarom te gaan kyk en hoe om te gaan kyk om seker te maak dat jy op die regte plek is. Goed, kom ons gaan kyk nou na nummer 1.7. Goed, nou sê hulle vir jou, vind die paragraaf met 'n geel agtergrond en doen die volgende. Maak 2 spasieringsfoute reg, formateer die teks ASAP aan die einde van die paragraaf om soos volg te lyk, verwyder al die geel kleur van die paragraaf. Goed, nou ouens, as ek jou geleer het, ons het nou ons vraag gelees die eerste keer, die tweede keer gaan ons hom nou doen stap vir stap. So ons gaan nou letterlik elke dingetjie op sy eie doen. Ok, so nou gaan ons terug. Ons gaan af en ons gaan ons geel paragraafie soek, daar soos hy. Dan gaan kyk ons na ons heel eerste stap, so met ander die eerste deel van die vraagie. Maak die 2 spasieringsfoute reg. Nou dit het ons gedoen net so vir die vakantie. Kom, voor die lockdown in elk geval. As ek wil kyk waar is spasieringsfoute, gaan sit ek my show and hide aan. Kyk, dit is die agterste voorpeekie wat ons losjaar ook mee gewerk het. Nou, as jy hom aansit, kan jy nou mooi sien waar is die probleme. Onthou, spasiering word aangeduid deur 'n punt. So as jy kyk na hier, what if it rains, vraagteken, is daar 2 spasies, waar daar net 1 moet wees, en as ek dan nou verder aangaan, en ek gaan deur, is daar allemaal net 1 spasie, hier daai hy om, vir ons sommer die tweede fout aan, want voor 'n komma, kom daar nie 'n spasie nie, so daai spasie moet uitkom, maar daar moet na 'n komma 'n spasie wees. Okay. Nou jy sal sien, hy onderstreep hom nog steeds. Nou die rede daarvoor is, as jy op hom right klik, gaan jy sien, hy sê vir jou, it's better to
have now comma between these phrases. So hy sê daar moenie 'n komma wees nie, maar dis net 'n suggestion. Okay. En ons is nie op hierdie stadium besig om ons grammar reg te maak nie. Ons maak net die spasies reg. So vir nou gaan ons hom net so los. Ons sal later na hom kyk. Okay. Kom ons gaan kyk na ons tweede vraagie. Onthou ouens, as jy besig is met 'n toets, doen jy net wat gevra word. Nou die rede daarvoor is en julle gaan dit hierdie jaar al meer en meer begin voel. Jou tyd vir jou prakties is ongelooflik beperk. In graad 10 is dit nie so erg nie, want julle ouens doen al Word en Excel en PowerPoint al van die begin van graad 9 af. So julle is al redelik gewoond aan. Maar volgende jaar, wanneer jy goed soos databases en HTML en so aan bydoen, raak dit al hoe moeiliker. So, jy doen letterlik net wat hulle vra. Moenie ekstra goed gaan doen nie. In die eerste plek mag jy dalk punte verloor as jy ekstra goed gedoen het, want dit kan dalk iets wat jy moes gedoen het of nie moes gedoen het nie verander. En in die tweede plek het jy net nie tyd daarvoor nie. So moenie goed gaan regmaak of verander wat hulle nie sê jy moet verander nie. Goed. Tweedens sê hulle vir jou, formateer die teks ASAP aan die einde van die paragraaf om soos volg te lyk. Nou wys hy vir jou ASAP, maar hy is met 'n dubbel lyn geonderstreep. So as jy gaan jy soek, daar's ASAP. Ek gaan hom highlight, onthou as jy op hom dubbelklik, highlight hy hom vir jou. Dan gaan ander lyn. En ek gaan kies net die dubbel een. Okay, nie te moeilik nie, na? As jy hom gemis het, kan jy hom gelukkig stop, pause, rewind, weer kyk. Okay, maar as jy underline, as jy verskillende types underline wil hê of verskillende types onderline wil hê, klik jy net op die pijltjie langs aan en dan gee jy vir al die opties. Okay, goed, so daar is jou tweede deel gedoen. Derde deel. Hulle sê vir jou, verwyder al die geel kleur van die paragraaf. Goed. So nou gaan ons heel eerste gaan in die hele paragraaf gaan highlight, want as jy hom triple klik of dubbel klik, gaan hy jou hele paragraaf highlight. Dan gaan ek, en onthou ouens, die idee, hoekom ek vir jou sê om te triple klik of dubbel klik, om te highlight in plaas van klik, hou in en trek, is om tyd te bespaar. Die idee in graad 10 is om te leer om hoe vinniger, hoe beter. So vinniger jy hierdie stappe kan volg, hoe beter. So om te dubbel of triple klik is baie makliker as om te klik en draak en ons sulke goed. Goed. Nou heel eerste gaan ons shading uithaal. So as jy gaan hier soos jy verfblikkie en jy klik langs jy verfblikkie, dan sal jy sien hy is op die oomblik daar geshade as geel. So ek gaan hom sê, no color. Maar nou is hy nog nie wit nie. En die rede daarvoor is, hy het hom nie net geshade nie, maar hy het hom ook gehighlight. So jy gaan dan na jou highlighter toe, dis hierdie enetjie hier. Klik op jou knoppie, vir jou pijltjie langs aan, en dan klik jy no color. Goed, so lees baie mooi wat wil hê, jy moet jy verwyder, en hulle het spesifiek gesê, verwyder al die kleur, sien julle daar, al die geel kleur van die paragraaf. So jy moet albe gaan verwyder die ander, die shading, as ook die highlight. Goed, nou kom ons gaan verder. 1.8 sê hulle nou vir jou, vind die prentjie onder die opskrif traders en doen die volgende. Reset die prentjie na sy oorspronklike kleure. Verander die prentjie sodat dit soos volg langs die paragraaf sal verskyn in sy oorspronklike kleure. Ok, nou as hierdie het julle nou al in graad 8 gedoen, so ek hoop julle kan onthou hoe. En ons gaan nou weer gaan daarna kyk, net om jou geheue te verfris, as jy dalk vergeet het hoe om dit te doen. Ok, so jy gaan terug na jou data toe.
Ons gaan afgaan tot by ons prentjie. Ok, dus ons prentjie. Heel eerste, weer eens, ons doen hom stikkie vir stikkie. So ons gaan heel eerste doen, reset na oorspronklike kleure. So as jy op jou prentjie gaan klik, onthou jy moet eers op jou prentjie klik, en jy gaan na picture format toe. Sien jy, hy het 'n ekstra tab gegee, picture format. En jy gaan helemaal hier na die kant toe. Dan sal daar of 'n prentjie of hy sal sê reset picture, maar anderste is dit daai prentjie met die pijltjie wat links wys. OK, dan klik jy net op hom, dan reset hy jou prentjie na sy oorspronklike kleur toe. So onthou dit ook as jy dalk 'n prentjie se kleure verander het of met hom rondgespeel en jy besluit jy hou nie daarvan nie, dis is jou undo knoppie vir prentjies. Okay. En hom kan jy gebruik selfs al het jy voorheen gesave. Onthou, gewoonlik kan ons nie undo as ons al reeds 'n dokument gesave het nie. Maar as jy hierdie opsie gebruik, kan jy wel jou prentjie gaan reset. So dit maak nie saak dat hy al reeds gesave is nie. Okay. Nou tweedens sê hulle vir jou, verander die prentjie sodat dit soos volg langs die paragraaf sal verskyn in sy oorspronklike kleure. Nou ons het al klaar gereset. Nou as jy nou kyk na hierdie prentjie en jy kyk na ons prentjie, gaan jy eers sien dat die prentjie in die vraestel is kleiner. Dis net die gesiggie van die leeu. En dis nie 'n fout nie, dit moet so wees. En dit het ons in graad 8 al reeds gedoen. Wat ons gaan doen is, ons gaan ons prentjie krap, ons gaan hom sny. Ok, so jy gaan in picture format, gaan jy hier aan die rechterkant en jy gaan sê crop, en dan klik jy op die gewone crop opsie. Dan maak jy jou prentjie vir jou so, so hy gee jy nou die opsie om jou prentjie te gaan verander. So nou gaan ek met hierdie swart verskillende merke werk en ek gaan my onderste swart merk klik, hou my left klik in en ek trek hom tot waar ek my prentjie wil hê. Okay, nou gee jy eers vir jou die opsie om te kyk as jy happy of nie, dan kan jy nou natuurlik gaan om groter en kleiner maak as jy nou nie tevrede is nie en dan klik jy net langsom. Goed, dan maak jy jou prentjie so groot soos wat jy hom gehad het. Ok, maar ons is nog nie klaar nie. Want as jy nou gaan kyk na jou vraag, sal jy sien dit 'n raampie om en hy is in 'n spesifieke vorm. So nou gaan ek terug na my prentjie toe, weer op my prentjie klik, weer na picture format en nou gaan ek my shapes oopmaak, sodat ek kan kyk of so 'n shape alreeds bestaan. En as jy nou mooi gaan kyk, sal jy sien in die derde ry, die tweede rompie, is dieselfde rompie as wat hulle gebruik het. So daar kan jy nou sien, hy is nou reg. En dan kan jy nou net jou prentjie bietjie gaan rondskuif, totdat hy min of meer lyk soos die prentjie wat jy hier het. As jy nou kyk, hulle het mass produced, but we, okay. So min of meer, ach jou, iets is dit. Okay, smaak maar so. So jy sit hom nou maar net min of meer in die regte formaat. Ok, goed, het jy hom. Nou sy, volgende ene. Kom ons kyk gaga na nummer 1.9. Ek sien ons tyd is ook al amper weer verby. Tyd hardloop nogal vinnig as mense werk aan hom. Sien julle hoekom ek sê dat tyd 'n baie, baie belangrike, soos hulle sê, commodity is, wanneer jy werk met
goed in wanneer jy werk op 'n vraestel in prakties. Nou is ek seker jy voel sommer weer thuis. Goed, hulle sê vir jou, vind die blou lys items onder die opskrif items on sale en formateer die lys om soos volg te vertoon. Nou, dit het ons laas jaar al reeds gedoen. Hulle sê ook vir jou die bullet karakter, so met ander woorde, jy gaan hom nou bullets gee, en dan gaan jy die bullet karakter, sien julle daai skertjies, gaan ons verander. En hulle sê vir jou, die bullet karakter is die scissors prentjie in jou eksamenaargids, en die bullets moet teen die linkerkant lyn wees. So jy gaan nie net werk met 'n ander bullet nie, jy gaan ook werk met indentation. En dit is ook hoekom hy 4 punte tel. OK. Nou as ons gaan en ons gaan kyk, gaan ons heel eerste begin en ons gaan hom bullet. OK. So jy highlight jou items en in die home tab klik jou bullets. OK, dis jou eerste stap. Nou die tweede probleem wat ons het hier is, jou bullets clothing het nie 'n bullet nie. En as jy kyk na jou prentjie op jou vraestel met clothing 'n bullet hê. Nou OK. Nou as jy kyk na jou show and hide knoppie, het hy wat ons noem 'n soft enter. Sien jy dat sy tekenkie aan die einde van die woord 'n pijltjie is en nie 'n agterste voor P tekenkie nie. OK. Nou dit is wat ons noem 'n soft enter. En daarna gaan ons nou nog kyk. Wanneer julle of wanneer ons volgende lesse doen. Maar wat die soft enter doen is, hy laat jou aangaan met die paragraaf asof dit nog dieselfde paragraaf is in plaas van 'n nuwe lyntjie. OK. Baie vinnig gestap. Nou, hoe gaan ons hierdie probleem vir nou oplos? Jy gaan die soft enter delete en dan gaan jy enter druk. Dan sit hy 'n ander enter in. OK. Ek dink amper jy kan net gewone enter druk, maar dan bly die soft enter daar, so jy moet op 'n ander stadium hom delete. OK. So dis al wat jy doen, is jy delete jou soft enter en jy sit 'n gewone enter in. OK. Dan moet ons nou volgende, as jy nou kyk, moet ons bullet prentjie verander na die skertjie toe. OK. So ek gaan weer my data highlight. Dan gaan ek nou op die pijltjie druk langs my bullets. Nou julle sal sien, myne wys al klaar die skertjie, want ek het al reeds hierdie oefeningkie self probeer doen. Maar ek gaan vir jou wys waar om te gaan kry. Jy gaan afgaan aan die onderkant tot by Define New Bullet. Dan gaan jy na Picture, want jou vraestel het vir jou gesê, dat dit 'n prentjie is in jou eksamenaargids. OK. Wanneer jy hierdie kry, klik jy op Work Offline. Dan gee jy nou hierdie wat jy het jou items moes oorgekopie van jou van klaswerk af na jou user toe, onthou julle, wanneer ons werk. So jy gaan na jou user toe gaan, ek het myne net op 'n ander plek, maak hom oop, en dan sal jy sien in jou data leergids is jou data, as jy jou data oopmaak, daar is jou prentjie scissors, en dan klik ek op Insert. OK. En dan klik jy net op. OK. Goed. Nou is ons amper klaar, maar ons kort nou nog een dingetjie. Hy sê vir jou,
Die bullets moet teen die linkerkantlijn wees. Nou, op die oomblik is jou bullets nie teen die linkerkantlijn, hy is so effens geïndent. So as jy gaan na layout toe, sal jy sien hy het 'n left indentation, so daar moet jy nou net gaan nul maak. Dan sy tot teen aan jou linkerstuk kantlijn. Okay. Nou ouwens, dis ongelukkig al wat voor ons tyd het vandag, so ons sal dan volgende keer wanneer jylle weer klas het by my, of een online video het, dan sal ons aangaan by nummer 1.10. So ouwens, asseblief, as jy kans het, probeer om hierdie oefeninge self te doen. As jy nie kans het nie, is dit ook aan, sal weer later daar deurgaan. En ons asseblief probeer om so lank jou navorsing en jou navorsingstabelle en jou navorsingsvrae vir jou pad te doen, wat ons al reeds voorheen bespreek het. Ons is regtig baie belangrik, laat ons net so 'n bietjie voorsprong kry wat die pad aanbetref. Ek sal nog vir julle wys hoe om 'n Google Forms vraelys te maak, want dit maak het baie maklik om mee te werk in die toekoms. Maar intussen tyd asseblief probeer om dit wat ons al reeds gedoen het, met ander woorde jou navorsing, navorsingstabelle en jou navorsingsvrae vir my te doen. Jy kan dit, as jy kan, dit print vir my by die huis, jy kan dit selfs neerskryf ook, as jy nie een rekenaar by die huis het nie, kan jy vir my dit op papier doen en vir my vaststypel aan een van jou opdragte. Hulle wil nie graag USB's vat by die hek nie, so probeer om dit van of neer te skryf, of print dit, of iets soos dit, en dan stypel jy dit vir my vast aan jou opdrag. Ek gaan dit net so los, en dan sal ek vir jou persoonlik sê, wat moet jy aanwerk en so, en dit help jou, so dat jy nou al jou foute kan regmaak, voordat ons tyd kort raak, en jy dit op jylle eie moet begin doen. En ek wil nie, ons moet op daai stadium kom nie. Ok, so ouwens, asseblief werk daar aan, onthou jou opdragte, en ouwens, ek het baie opdragte gekry waar jy multiple choice het, en dan antwoord jy geen antwoord nie. Dis rarig dom. As jy net 4 opties het, en jy is nie seker nie, kies een. Dit maak jy saak wat sy een jy dan kies nie. Dis beter om een te kies, en jy kies ook reg, as dat jy een kies, en jy, of glad nie een kies nie, en jy glad nie eers 'n kans het dat dit reg is nie. Ok, so ons asseblief met paskolom aan by kolom B, en met multiple choice, en waar en onwaar, los jy dit nooit op nie. Jy sit altyd die antwoord in, al raai jy dan nou die antwoord, jy onseker is, dis beter om 'n kans te vat dat jou antwoord reg is, as wat jy geen antwoord insit nie, en daar's geen kans dat dit reg is nie. Goed, so ouwens sterkte, ek weet is nou weer anders te mekaar en julle het ander planne gehad en dinge waard nou weer nie uit nie, maar asseblief rook rustig en ons gaan aan so vers wat ons kan en ek gesels dan weer die 16de dink ek met julle.